Dewald se optrede laat chaos oral waar hy gaan. En Ant vra vrae oor Konrad en Tracy. Hallo en welkom by TV Praatjies. Ek is Jock en hier is jou binnelanders voorskrif vir 15 tot 19 Junie 2026. As jy van binnelanders hou, maak seker dat jy inteken en druk die kennisgewing klokkie sodat jy nooit 'n voorskou mis nie. Nou, waar verwag ons? Laat ons sommer dadelik inspring. Maandag 15 Junie 2026. Die week begin op 'n emosionele noot wanneer Hannah hartseer is nadat sy van Nicolette se planne hoor. Hannah en Nicolette het nogal daai ou sus en klein sus verhouding. Dis nogal sweet, né? Dewald slaag intussen daarin om Liv se planne te saboteer. Hier kom moeilikheid. Dewald moet onthou dat as jy 'n gat vir iemand anders grou, val jy self daarin. Elders besluit Ad dat dit tyd is vir antwoorde en hy konfronteer Konrad oor sy vriendskap met Tracy. Ek hoop net nie Ad is gekant daarteen nie. Hy hou mos van Tracy, maar besef ook seker hoe gekompliseerd die hele situasie kan wees. Dinsdag 16 Junie 2026. Lyk my Dewald het toe in daai gat self geval, want Tanya en Liv is woedend vir hom en wil hê dat hy sy optrede regstel. Dink nie Henry gaan baie ingenome wees nie. Johan besoek Ad op die plaas. En hoekom? Wat se verduidelikings het hy die keer? Binneland moet voorlopig afskeid neem van 'n jong dokter. Ons almal weet dat dit Nicolette is. Ek hoop net nie dit is permanent nie. Nicolette is een van daai karakters wat baie gegroei het. Sy het die afgelope tyd een van my gunstelinge geword in binnelanders. En met haar verhouding met Ys het hulle sommer die nommer 1 posisie vir my geword. Kom ons hoop net dat dit nie permanent is nie. Dit sou nou aklig wees as die skrywers vir ons uiteindelik Ys en Nicolette gee, net om dit kort te knip. Die voorskou sê wel vir nou. Hooplik is dit 'n teken dat sy binnekort terug is. Dit sê nie wel dat sy heeltemal weg is nie. Dalk sien ons haar in dieselfde kapasiteit as wat ons huidiglik vir Tersius sien. Ons sal maar net moet wag en sien hoe dit hanteer word. Woensdag 17 Junie 2026. Ad en Konrad stamp koppe oor Johan. Ek kan nie sien dat Ad baie gelukkig gaan wees as hy hoor 'n Adler is in beheer van sy hospitaal nie. Maar dan het ek ook nooit gedink Ad sou Delia aanvaar nie. Ek is met Konrad op die een. Hoop hy kan Johan ontbloot. Hanna probeer vir Ys opbee. Ek wonder net hoe. Dewald besluit dit is tyd om verskoning te vra. Maar nou moet 'n mens wonder of sy verskoning uit die hart kom of maar net om die mense van sy rug af te kry. Donderdag 18 Junie, een van die grootste oomblikke van die week breek aan wanneer Johan Matthys se ware identiteit aan die raad bekend gemaak word. Ek kan nie wag vir daai een nie. Maar iets sê vir my, Johan gaan heel waarskynlik homself uit die eenheid kan wurm. Ek hoop net nie so nie. En dan maak Ella nogal of sy geskok is en van niks geweet het nie. Sy was die afgelope tyd baie saam met Johan te sien gewees. Sou dit vergaande gewees het as mense dink dat sy nie geweet het nie? Hooplik kom dit ook nog op die lappe. Nou wonder ek net, wanneer sal dit uitkom dat Johan verantwoordelik was vir die hacking? Hooplik gouer as later. Dewald en Liv hou 'n skietstilstand, maar sal dit baie lank hou. Talia is geskok wanneer sy hoor Dewald het skuld erken. Vrydag 19 Junie 2026. Dewald neem 'n groot besluit rakende sy mentor. Hy het al gesê dat Henry se manier van dinge doen baie anders is as sy vorige mentor wat oorlede is. Dink julle hy gaan iemand anders soek? Talia ontdek dat iemand romantiese gevoelens het vir Bonnie. Dis nou interessant. Arme Bonnie. Dis ook nou hoogtyd dat die arme siel 'n boyfriend kry. Iemand wat haar waardeer en op sy hande sal dra. Ons sal moet wag en sien wie dit kan wees. En Tracy wil nie vir Tersius van Konrad vertel nie. Baie interessant. Dit lyk of binnelanders hierdie week propvol verrassings, geheime en emosionele oomblikke gaan hê. Die groot vraag bly, wat gaan die onthulling van Johan Matthys se ware identiteit vir almal beteken? Laat weet gerus in die kommentaar wat jy dink. Moenie vergeet om te like, in te teken op TV Praatjies vir nog binnelanders nuus, voorskoue en besprekings nie. Dankie dat jy gekyk het en ek sien jou weer in die volgende video.